tiener tot 20 Maart is #gemeen. Soos jy wil saamgaan as 'n vrywilliger of as 'n tiener, kontak asb liefs se so gas met vir Wikus Kreer en hy sal vir die nodige inligting gee. Graad 12s. Sondag 26 Maart het jy 'n braai. Ons sien uit om julle daar te sien. Dan as jy net is in die gemeente, die 29 Maart het ons 'n nuwe intrekker funksie, 6:00 die aand. Ons sien uit om julle almal te ontmoet. Beleidenes van geloof, 16 April. Ons sien ongelooflik uit om te sien. Word jy graag wat sy geloof bely. Dis verskriklik belangrik. En dan ons Young Adults sitkamer is 19 tot 35 jarige ouderdom. Skyf nou van Dinsdag na Woensdag toe. Woensdag 7 uur in die boefetrek. Ons hoop om jou daar te sien. Geniet die erediens. Goeiemôre. Baie welkom by ons boodskap van môre. Ons gaan net nou saam nagma gebruik. So as jy gou wil pause en net nagmaag goedjies gery het kry dan is jy baie welkom. Kom ons begin dan met ons saam. Ek kyk op na die berge waar sa my hulp vandaan kom. My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde geskaap het. Die Here wat getrou bly tot in ewigheid en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Liewe Vader, dit is die gebed wat ons vanmôre wil bid so aan die begin van ons boodskap waarin ons wil sê ons kyk regtig op na u en ons wag dat u u self aan ons kom bekend maak. Dankie dat ons vandag kan dink aan u wat die skepper God is. U wat alles geskaap het en wat vir die skepping sorg. Ons wil môre aan u al die eer bring. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons is besig om te dink aan ehm uh, die Vader wat ons roep en ons wat die Vader wil volg en vandag is ons tema juis dat ons kyk na die skeppergod wat alles gemaak het. En ons dink as ons dink aan ons jaar tema wat sê volg my, dan is dit juis die skeppergod wat ons gemaak het sodat ons hom kan volg. En dit was van die begin af sy plan. Waarskynlik is daar baie gedeeltes wat vir ons hieroor iets wil sê oor God wat kom kom skep. Die een gedeelte wat vir my baie naby aan my hart lê is Handelinge 17 waar Paulus met die mense in Athene praat oor die skeppergod wat wat op 'n baie besondere manier geskape het. Kom ons lees saam vanaf vers 24. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van die hemel en die aarde. Hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie, inteendeel. Dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. En dan hierdie woorde: God het hulle gemaak om hom te soek, uitreg geskep om hom te soek. Alsou hulle ook mos rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. So voor die skepping al was dit God se doel en God se plan wat in gedagte gehad het. En toe skep hy ons toe die tyd reg is. En deur hom sê Paulus hier lewe beweeg en bestaan ons. Natuurlik lees ons in die heel eerste paar verse van die Bybel ook van God wat alles geskep het. En dat al drie persone van die goddelike drie-eenheid daarby teenwoordig was Vader, Seun en Heilige Gees. Kom ons lees vanaf Genesis 1:1 word staan. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Aan ander woorde, dis die eerste persoon die Skepper God, die Vader. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters, maar die Gees van God het oor die waters gesweef. Die Gees, die tweede persoon van die goddelike drie-eenheid, die Heilige Gees. Toe het God gesê, "La daar lig wees," en daar was lig. En God se woorde word hier toegeskryf aan die derde persoon aan Jesus. So ons weet dat Jesus van die begin af ook deel van die goddelike drie-eenheid was en daarteenwoordig was by die skepping. Ons verstaan dit beter as ons in die Nuwe Testament lees hoe Johannes die evangelis kom skryf van die woord wat mens geword het, Jesus wat mens geword het en onder ons kom woon het en wat van die begin af daar was, maar wat op 'n spesifieke tyd gebore is om iets spesifieks te kom doen hier tussen ons Johannes 1 vers 1 tot 4 In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God Hy was reeds in die begin by God alles het deur hom tot stand gekom ja nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense Die eenige God was en is nog altyd deel van die skepping van God. Daar's 'n paar dinge wat vir my bybly as ek dink oor God wat die Skepper is. Die eerste ding is waarskynlik dat die skepping goed gemaak is. Verlede week het vir Here vir ons gehelp en vir ons so mooi gewys uit die Bybel dat God goed is, ongeag dit wat in die wêreld gebeur, wat ons baie keer sien en wonder waar dit vandaan kom. Uit God kom net goedheid interessant as ons lees daar in Genesis die res van die skepingsverhaal dat God na elke dag het God na die skepping gekyk en gesê dit is goed. En toe na die mens geskaap is, toe sê God dit is baie goed. En daarom weet ons die Bybel praat van die mens as die kroon, die beste van God se skepping. En wanneer ons na die skepping kyk, moet ons die goedheid van die skepping Raaksien. Die volgende week gaan ons 'n bietjie meer oor die kreatiwiteit van hoe dit na buite toe kom gesels. Maar as ons na die skepping kyk, moet ons na die skepping kyk en sê die Skepper van hierdie skepping is goed. En dis daardie liedjie wat ons baie keer sing, maar die kinders so geniet waar ons sê die Here het ons mooi gemaak. God maak alles goed en mooi. Die teoretiese ding wat ons kan sien van die skepping is dat God skep deur sy woorde. En ons het dit net nou gesien toe ons saam gelees het uit Johannes. God het gesê het gesê laat daar lig wees. En in Johannes 1:14 skryf Johannes verder as hy praat oor die woord wat mens geword het en dan sê die woord het mens geword en onder ons kom woon. Jesus word in verband gebring met God se woorde. God wat praat, God wat iets laat gebeur. Jesus was by die skepping teenwoordig en Jesus spreek en alles kom tot stand. En ek glo dat God se skepingskrag vandag nog steeds net so kragtig is. Dat hy woorde gebruik en dit in my en jou hand kom sit en sê gebruik hierdie woorde om te skep om lewe te gee. Maar ons weet ons kan ook lewe wegneem deur die, die verkeerde woorde te spreek. God skep deur sy woorde. En die woord wat gebruik word om te beskryf hoe dat God geskep het deur deur woorde is die woord, die Griekse woord logos. Ehm uh, dit beteken letterlik woord, maar nie algemeen woord nie, woord in 'n spesifieke situasie wat hier nodig is sodat God hier iets kan laat gebeur. So wanneer die woord logos gebruik is in die Bybel en in ander tye in daardie en die mense presies verstaan dat hier 'n skeppingskrag aan verbonde is dat dit gaan hier oor 'n oor 'n skeppingsorde iets wat gaan gebeur iets wat verband word gebring word met die Skepper iets wat op daai stadium nodig is om te gebeur en dit word dan in gebrand verband gebring met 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 die Skepper wat ons ken as as die Here van die leerskar Lenesweet gebruik 'n sekere beeld uh, om hierdie konsep van logos te beskryf. Hy sê logos hierdie, hierdie skepingskrag logos is soos 'n stuk hout wat jy gebruik en en gut of kom ons sê snaare wat jy gebruik. En nou kan jy dit op twee maniere gebruik. Jy kan of die boog die die hout in 'n boogvorm buig en die snaar span en dan kan jy dit gebruik om om dood te maak, soos 'n pyl en boog iets dood kan maak. Of jy kan Hierdie stuk hout vat aan, jy kan die snaar span teen aan hierdie hout en jy kan dit gebruik as 'n strykstok wat die mooiste musiek kan skep en die mooiste musiek kan voortbring. Iets kom tot stand as logos ter sprake is sê Lennart Sweed. Jy het die vermoë om deur die logos konsep iets moois tot stand te bring en dit is wat Jesus gebruik het, die woord logos het mens geword en iets laat gebeur. Het wanneer Johannes kom beskryf dat die Logos mens geword het en onder ons kom woon het, dan bedoel hy dat Jesus die skepingsmag het wat van die begin af by die Vader was en dit saamgebring het toe hy as mens geword het en onder ons kom woon het. En vir ons kom begin nuut skep het en ook daai skepenskrag in ons kom plaas het, in ons hande kom plaas het om aan sy beeld en aan sy verteenwoordigers deel te wees van hierdie skep van dinge of die afbreek van dinge as ons nie die skepingskrag gebruik nie. So disipel van Jesus is 'n mens wat met die logos wat met die woord saamleef, wat met Jesus saamleef en die vermoë om te kan skep of te kan breek. Die volgende ding wat vir my belangrik is hiervan is dat God se skepping lewe gee. Nadat God vir Adam gemaak het daar in die tuin van Eden, dan blaas hy sy asem in die mens en staan daar in Genesis. Uh die asem wat vertaal word met gees wat vertaal word met ehm um, uh, die die Hebreëse woord is ruach wat God in ons geblaas het en dit gee lewe. En van toe af kom doen God dat elke keer as hy iets kom skep, hy kom blaas hy lewe in en laat iets gebeur met dit. Met die tweede Adam gebeur dit ook. God kom en in Pinkstertyd kom Blaas hy sy ruah in die mense in in sy broed in in die kerk in in die kerk begin te lewe. 'n Gedeelte wat dit vir my baie mooi kom beskryf is Esegiel 37 waar die profeet Esegiel die, die visioen kry. Hy kom in 'n laagte en hy sien doye bene en daar's nie lewe nie. En dan word daar uh dan dan beskryf Esegiel die, die proses uh, soos volg. Um, vers 1 Die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. Toe vra hy vir my: "Mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom?" En ek het geantwoord: "Nee, dit weet net U, Here, my God." Hy sê toe vir my: "Drie op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle: hoor die woord van die Here droë bene. So sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle seënings en vleis aansit en julle oortrek met vel en dan sal ek gees in julle gee sodat julle kan lewe. Dan sê hulle besef dat ek die Here is. En dan vers 14, ek sal my gees in julle laat kom sodat julle kan lewe en ek sal julle in julle land laat woon en dan sê hulle besef dat ek die Here is. Ek het dit gesê en ek sal dit doen sê die Here Met skepping gebeur daar iets wat vir ons laat lewe en dit is God wat sy gees gee in sy skepping as hy iets nuuts tot stand bring En die skepping gaan voort Ons weet dat die heelal heeltyd nog besig is om uit te brei en mense ontdek gedurig nuwe konstellasies nuwe sterre liewe dinge wat gebeur. En Louis Giglio praat op 'n stadium oor die sterrestelsel en dan sê hy dis asof God vir ons iets nuuts wys wat ons nog nie voorheen gesien het nie. En dan sê hy vir mense as ware, gaan bou 'n sterker teleskoop, ek het nog meer wat ek vir julle wil wys, so want daar is soveel meer wat ek is konstant besig om alles beter en groter te maak. En net so gaan God met sy hers herskepping ook om. En deur Jesus mag hy ook sy herskepping proses om meer en meer en beter. Ek en jy word elke dag stukkie vir stukkie nuut gemaak. Elke keer as ons die Bybel lees, elke keer as ons lees van 'n nuwe lied wat ons moet sing of as ons lees dat ehm um, dat God uh, elke dag iets nuuts kom maak. Ehm uh, ek maak jou gedagtes net. Kyk, ek maak alles net, sê God. Dan is God besig met hierdie herskepingsproses wat uitbrei en uitbrei en uitbrei en omdat ek 'n skepsel is en 'n volgeling en disipel van die Here Jesus so word ek ook 'n skepper wat deel is van hierdie nuutword proses waar die Here nuwe skepinge wil laat gebeur. Elke dag is 'n skepingsdag. Trouens die hele bestaan van ons hier op aarde is eintlik deel van God se skepping wat wat bly nuutword en bly groter word en bly bly mooier word en hierdie hierdie 6 dae van God se skepping wat beskryf word in in Genesis is eintlik hierdie ons bestaan hier op aarde waar God besig is en hy's nog steeds besig om my en jou nuut te maak. En dan eendag as ons by die Here is, as alles perfek geskep is en klaar gemaak is en klaar geherskep is, dan gaan dit die 7de dag wees van rus. En dan gaan die skepping, ek en jy, saam met ons Skepper, saam met God rus vir ewig. So hoe lyk die skepping? Hoe lyk dit wat ek en jy elke dag moet najaag? Wat moet ek en jy verwag gaan in ons gebeur as ons vashou en volg op die spore van God wat die Skepper is? Wel, ek dink ons gaan dinge anders begin doen. Anders begin sien. 'n Nuwe lig op dinge kan sien wat God is besig om om begrippe nuut vir ons te maak en nuut vir ons te kom wys. In elke dag moet ek en jy ontvanklik wees vir iets nuuts wat die Here kan doen. Ek dink byvoorbeeld aan die aan die roepingsverhaal van waar die Here Jesus die die vissermanne vir Petrus en sy vriende gaan gaan roep daar by die viswater. En dan sê hy verloop 'n stadium. Hy sê hy sê ek gaan julle gaan 'n ding op 'n nuwe manier gaan doen. Julle dink julle is vissers, maar hy gaan vir julle vissers van mense maak. En dalk wil die Here ook vir ons iets kom sê. Hy wil iets nuuts vir ons kom wys waarmee ek en jy moet besig wees as ons vir hom volg as medeskeppers en ons volg die groot skepper. Ek dink aan dinge soos genesing. Nou as ons dink aan die Here wat dinge kom nuut maak, dan kom maak die Here baie dinge heel wat gebreek is. Nou as jy dink aan 'n aan 'n arm, hulle sê baie keer as jy iets breek en dit word heel gemaak, dan is dit op daai plek sterker as wat dit vantevore was. En dit is asof die Here sê as ek dinge kom nuut maak in jou, iets nuuts vir jou kom wys iets wat gebreek was, iets wat vir jou seer was, kom heel maak, dan word dit baie keer sterker en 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 'n beter skepting as wat dit van tevore was. En dis die manier hoe die Here dit vir my en jou wil kom wys om self homself te kom openbaar in tye van nood en hartseer, in waar dit vir ons moeilik is en en hy wil iets beter kom maak. Ek ek dink aan daai kunsvorm ehm um, in Japan, uh, Kintsugi. Kintsugi is 'n kunsvorm waar Daar mos potte is wat gebreek is en dan word dit heel gemaak en tussenin die skerwe word 'n stukkie goud gesit sodat dit op die ouende eintlik eintlik beter en mooier was. Soveel so dat dat die kunsvorm nou sê dat dat as daar 'n pot gemaak word, dan breek hulle hom as prus in stukke sodat hulle hom kan heel maak met die by die goudstukkies uh, tussenin sodat dit mooier kan wees. As God vir my en jou kom heel maak en kom genees dan is God besig met 'n kragtige herskepingsproses maar ek en jy mooier kan wees as wat ons vantevore was waar dinge vir ons mooier kan lyk as die hartseer wat ons gesien het voor die tyd voordat ons heeltemal gebreek was mooi voorbeeld van die nuwe skepping wat die Here vir ons wil wys is waar Dawid in Psalm 51 vers 12 vir die Here sê skep vir my 'n rein hart o God u vernuwe my gees en maak my stand vasstig en ek dink dis die droom van die Here as ek en jy as disipel vir hom wil volg die Griekse taal het twee woorde om om die begrip woord te beskryf die een het ons oor gepraat as logos die ander een is die woord rema rema is die algemene woord van God soos ons dit in die Bybel opgeteken sien en logos is As die Here sê, ek wil spesifiek op hierdie oomblik wil ek iets baie spesiaals gebeur nou in jou lewe. Soos met die begin van die skepping, toe die Logos toe Jesus daar betrokke was en ook toe Johannes sê die Logos het mens geword toe Jesus gebore is. En dis die Skepper God wat vandag nog sê, my Logos kom gee ek vir julle. Want ek wil nou spesifiek aan jou iets laat gebeur. Ek dink nagmaal is so geleentheid waar die Here sê ek wil iets nuuts kom doen. By geleentheid het die Here Jesus saam met sy disippels gesit en besef dat hulle iets nuuts nodig het. Hulle was bevrees gewees, hulle het geweet hy gaan weg. Hulle het geweet daar's dinge wat gaan gebeur, hulle het geweet die mense wil nie vir Jesus hê nie. En hy wou iets vir hulle gee om vir hulle te sê ek wil julle herinner aan die nuwe ding wat ek vir julle in gedagte het en dat ek voortdurend skepend met julle besig is en julle nuut vorm maak en toestel dat die nagmaal in. So die nagmaal is vir ons 'n herinnering, 'n oue getuienis van God wat sê ek los julle nie alleen nie, maar ek wil skepend met jou besig wees om vir jou deel te maak, ook as mede-skepper van wat ek vir die wêreld in gedagte het. En Paulus beskryf hierdie ding wat gebeur het so in 1 Korintiërs 11. Hy skryf: Die Here Jesus het in die nag waar aan hy oorgelewer is, brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: "Dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot julle tot my gedagtenis." En net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê: "Hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis." Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig jy dat die dood van die Here totdat hy kom. Verkondig, jy gebruik jy my logos as jy is skepend om vir mense te sê, hier's iets anders wat gaan gebeur. Eendag gaan ek kom of die Here het ook om haar om by my te kom wees. So die nuwe verbond waarvan Paulus hier praat wat die Here Jesus gebruik het, die nuwe verbond beteken 'n nuwe skepping. Die nagmaal is in 'n sin 'n nuwe skepingsgeleentheid wat die Here vandag vir my en vir jou gee, sodat ons nuut vir onsself kan dink. Ek net kan dink oor die manier waarop die Here ons vorentoe wil gebruik. Die Here wil vandag iets in ons kom skep. So kom ons bid en dan vra ons dat die Here ons sal seën en dan gebruik ons saamdagmaal. Hemelse Vader, dankie dat ons kan deel wees van hierdie nuwe nuwe skepingsgeleentheid wat U ook vandag in ons lewe wil kom doen. Soos elke oggend. Soos elke oggend wat ons bewus kan wees van U wat wat nuut is, Here, en iets nuuts in ons wil kom doen en as u wat wil kom sê ek is nie klaar met jou nie ek is deel of ek is ek is besig met jou om vir jou deel te maak van my skeppingsorde hier en vandag nou hier op aarde en dankie dat ons vanmôre dit saam kan vier ons wil bid dat u vir ons sal seën as ons hierdie teken saam gebruik en dat ons dit sal vasmaak in ons harte ons bid in die naam van Jesus amen Ons gaan nou die tekens instel. Ja, jy kan jou tekens neem daar waar jy is en dan kan jy gerus saam nagmaal gebruik. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus. As ons dit eet, dan dink ons daaraan dat hy homself gegee het, sy liggaam gegee het. Sodat ons deel van hom kan wees, kan weet dat daardeur het ons versoening met die Vader. Kom ons eet dit en kom ons glo dit. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van die Here Jesus. As ons dit drink, dan glo ons dat sy kosbare bloed vir ons elkeen ook gestort is, sodat ons versoon kan wees met die Vader. Kom ons drink dit en kom ons glo dit. Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet ons is deel van die groep mense wat U ook viroggend wil kies om deel te wees van dit wat U wil doen hier op aarde. In die eerste plek, Here, wil U iets in onsself kom skep en kom nuut maak. En ons weet eers by ons elkeen baie naby aan ons, sê U woord. Trou ons eers in ons hierdie Gees maar u wil ook vir ons gebruik om om te help met u skepping, met die versorging van u skepping en die herskepping wat u in mense se lewens wil doen. Dien dat ons u disipels is en inderdaad ons beeld van u is. En volgelinge en verteenwoordigers en wat u doen doen ons. En wil u ons gebruik en wil u vir ons help en ons kom versterk vanmôre deur die nagmaal. Dat ons weet dat u u self juis vir ons gegeet sodat ons bewus kan wees en kan onthou dat ons skepingsmag het. Die Logos is in ons deur die Gees wat in ons woon. Ons kom sê dankie daarvoor. Amen. Kom ons gaan leef met dit wat die Here vanmôre vir ons gegee het. En kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die liefde van ons Vader en mag die teenwoordigheid van sy Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.